Goeiemôre, goeiemôre maat. En hier is ons 'n bietjie vanoggend weer in Jeffrey's Bay. En ons gaan verder in Handelinge 6. Maat, julle het vir mamma en pappa vir 'n bietjie vir julle te lees. Dit is baie baie interessant. Ons het laas gesien hoe Petrus en Johannes mos daar by die tempel die verlamde man opgewek het, hoe baie mense nader gekom het en hoe Petrus hulle die evangelie verkondig het en al hoe meer mense het geglo. Die owerstes en die priesters was baie kwaad en het hulle verbied om die naam van Yeshua te preek, maar al hoe meer mense het geglo, die mense het meer en meer en meer geword. Maats, en toe gebeur daar 'n baie interessante ding. Die apostels, die 12, het gepreek, maar hulle moes ook gehelp het om die weduwees, om vir hulle te help dat hulle die woord se tafels te bedien, dat hulle versorg word. En julle weet, baie keer gee pappa en mamma baie werk, as julle doen gou-gou dit, doen gou-gou dat, doen gou-gou dit, en dan voel jy sommer moedeloos, want nog voordat jy die een ding klaar gedoen het, dan moet jy alweer 'n ander ding doen. En so het dit met die apostels gegaan, die werk het te veel geword, hulle moes die arme mense help, hulle moes die siekes help, hulle moes die woord gepreek het, en hulle moes nog gebid het, en die werk was net te veel. En die party mense is bietjie afgeskeep, hulle kon nie by ons uitkom nie. En toe sê die mense, maar dit is nie reg nie, die apostels is eintlik geroep om die woord te bedien. Nou moet hulle manne kies, wat al hierdie ander werkies kan doen. En die mooi woord is diaken, dit beteken 'n werker, of iemand wat dien. En hulle sê toe hulle gaan 7 diakens kies, kan jy tot 7 tel? 7 diakens. Maar dit moet nie net enige iemand wees nie, dit moet veral nie lui mense wees nie. Hulle moes mense wees, in die Bybel sê, vol van die Heilige Gees, want hulle moet in die gemeente dien, en dan moet die Heilige Gees hulle ook wysheid gee, wat om te doen en hoe om het te doen, om het reg te doen. Nou, en Henrich, jy het al baie keer iets gedoen, dan doen jy dit verkeerd. Maar hulle moes in die gemeente reg gedoen het, en daarom, was dit spesiale mense, om 'n spesiale werk te doen. Het hulle dit eintlik vir die mense gedoen, of eintlik vir Yahweh? Hulle het vir Yahweh gedoen, want is Yahweh se gemeente. En dit is toe wat ons lees, daar is 7 manne, nou hulle name is 'n bietjie moeilik om te onthou, maar die maklike een is Stefanus, want ons gaan in die volgende hoofstuk baie van Stefanus lees. En hulle was vol geloof, en vol krag, en hulle het hulle werk so mooi gedoen. Maats, en dit laat ons baie keer dink, hoekom is ons op aarde? Is dit net om lekker dinge te doen? Of roep Yahweh ons om ook te dien, om ook werkies vir hom te doen? En ons moet van kleins af bid, dat Vader vir ons kan wys, wat kan ons vir hom doen? Al is dit net 'n glimlaggie uitdeel, al is dit dalk net 'n ouma en 'n oupa 'n drukkie gee, dalk is dit net baie keer om 'n Bybelversie op 'n briefie te skryf, vir pappa te sê, hy moet 'n mooi dagie by die werk hê, wat Yahweh ook al vir ons gee, ons kan vir hom werk, al is ons so klein, net jokkies, dalk 'n blommetjie pluk in die tuin, vir iemand gee wat hartseer lyk, ons kan Yahweh en Yahweh se koninkryk dien. En wat interessant is, hierdie stukkie sluit af, baie van die priesters het ook begin glo, en dit was 'n wonderwerk, want hulle was aanvanklik, het baie van hulle nie in Yeshua geglo nie. Toch sê die Bybel, dat baie van hulle ook tot bekering gekom. Maats, kom ons sit net so, dan bid ons saam. Dankie Vader Yahweh, dat ons in U woord kan lees, hoe U ons krag gee om te kan dien, hoe U vir ons help om nie selfsugtig te wees nie, maar ook vir ander mense te doen, dit wat U aan hulle wil doen. Wil U vir ons hartjies vul met liefde, dat ons ook vandag in U koninkryk ons liggie sal laat skyn, tot U eer in Yeshua. Amen. Totsiens maat, tot volgende week. Tata!